In hierdie video kyk ons na woordsomme wat met behulp van kwadratiese vergelykings opgelos word. Dit is die eerste van vier video's en ons kyk in hierdie video spesifiek na ouderdomme en figure. Die verskillende types woordsomme wat mens kry kan gegroepeer word per onderwerp. Daar is sekere onderwerpe wat gereeld gevra word. Ons gaan slegs daarna kyk. Die eerste van hulle is ouderdomme en figure. So dan kry mens ook somme oor geld, somme oor spoed, afstand en tyd en dan ander gewilde vrae soos somme oor tempo. Kom ons kyk na een ouderdomsom. 10 jaar gelede was Afer se ouderdom 1/3 van Bongani se. Nou is Bongani dubbel so oud soos Afer. Hoe oud is Bongani nou? Goed. Dit werk altyd om 'n tabel te maak vir hierdie tipe som. Die eerste ding wat jy moet uitdink is wat is die twee tydsones hier? Wel, hulle praat van 10 jaar gelede en van nou. Kom ons sit dit gou in. Goed, nou skryf ons die name in. Persoon A is dus Afer en persoon B is dus Bongani. My X kry ek deur die vraag te lees. Die vraag is, hierdie stukkie hierso, hoe oud is Bongani nou? Goed, dit is my vraag. Ek gaan dit dadelijk invul as X by nou en Bongani. Daar is hy. Goed, kom ons besluit wat ons nog op die tabel kan invul. 10 jaar gelede was Afer se ouderdom 1/3 van Bongani se. Dit is 'n vergelyking. Ek weet nie of ek dit by Afer moet sit of by Bongani nie, so ek gaan dit sommer hier onderskryf vir my vergelyking. Afer, so ek gaan altyd een feit gebruik vir my vergelyking. Sy ouderdom, Afer sy ouderdom is 1/3 van Bongani ouderdom. Goed. Daar sê. Nou lees ek verder. Nou is Bongani dubbel so oud soos Afer. Nou, hier is my nou kolommetjie. Bongani is dubbel so oud soos Afer. So as Bongani X is, dan moet Afer 1/2 X wees, want sy is dubbel so oud soos hy. Hoe oud is Bongani nou? Goed, nou is daar nog 2 spasies wat ek moet invul in die tabel. Mens kry hierdie spasies deur doodeenvoudig te lees wat is die tydsone. 10 jaar gelede. Goed, so as Bongani nou X is, 10 jaar gelede was 'n X minus 10. As Afer nou 1/2 X is, 10 jaar gelede, was hy 1/2 X minus 10. Goed, en nou gaan ons doodeenvoudig hierdie kolommetjies se inligting neem, want dit is waaroor die vergelyking gaan. Hulle sê 10 jaar gelede was Afer se ouderdom 1/3, so dit gaan oor 10 jaar gelede. So ek gaan Afer se ouderdom inskryf. Dit is 1/2 X min 10. Ek kry dit by die 10 jaar gelede kolommetjie hierso. En Bongani se kry ek daar. So dit is gelyk aan 1/3 van X min 10. Goed, as jy eers tot hier gekom het, is dit maklik daarna. Jy moet net hierdie vergelyking oplos. Kom ons los dit gou op. 1/2 X. 1/2 X. Minus 10 is gelyk aan 1/3 x minus 10 op 3. My KGV is 6. So 2 gaan in 6 en 3 keer, so dis 3x minus 60 is gelyk aan 2x minus 3 gaan in 6 en 2 keer 20. Goed, ek kry die x aan die een kant en ek kry die getalle aan die ander kant. So X is 40. Dit beteken X was Bongani se ouderdom nou. Bongani is 40 jaar oud nou. Kom ons toets gou gou. As Bongani nou 40 is, dan moet die A vir die helfte wees, dis 20. Goed, so dit is heeltemal reg. 40 20. 40 vir Bongani en vir Afer 20. 10 jaar gelede was Bongani 30, Afer was 10. Dit is 1/3 van sy ouder van haar ouderdom. Ja, dit werk.
Goed, kom ons kyk na 'n sommetjie oor figure. In hierdie geval is die figuur 'n reghoek. Hulle gee vir jou twee feite. Die omtrek van die reghoek is 28 cm en die oppervlak is 48 vierkante cm. Nou wil hulle die afmetings van die reghoek hê. Goed, ons teken altyd die reghoek eers voor ons begin. Ons teken die figuur en ons nomineer ons x. Kom ons maak x die lengte. Goed, in hierdie geval sal dit waarskynlik die maklikste wees by figure om met twee veranderlikes, naamlik x en y, te werk. En dan kan jy gelyktydige vergelykings doen. Goed, so as dit x is, dan is oorkantste deel ook x en die ander een is ook y. Goed, nou skryf ons ons feite neer. Die eerste sinnetjie sê, die omtrek van 'n reghoek is 28 cm, so dit sê vir my 2x'e plus 2y is 28. Daar sê, as ek om die reghoek loop, kry ek 28. Dit is vergelyking A. Vergelyking B is die oppervlak is 48 vierkante cm. Hoe kan 'n mens oppervlak vir 'n reghoek? Wel, jy vat lengte maal breedte. Goed, en dit is my tweede vergelyking. Nou moet ek net hierdie twee vergelykings gelyktydig oplos. Hoe begin mens? Wel, jy kies die lineêre een uit A uit. Goed, ek het dat 2x plus 2y 28 is, so ek weet dat 1x plus 1y van 14 gaan gee. En ek kry vir x alleen, maak om die onderwerp en daar is my x is 14 min y. Goed, nou gaan ek weer soen toe en ek skryf uit, vervang dit in B. Vervang in B, dis die ander vergelyking. En oral waar daar 'n x was, skryf ek nou 'n 14 min y. So hy lyk so. Gaaf, nou gaan ek die y inmaal. En dit is wat ek kry en ek sien dat dit as gevolg van die kwadraat is dit 'n 3 term. Kom ons vat alles na die regterkant toe sodat die y kwadraat kan positief wees. Goed, dis 'n 3 term. Ek maak my hakies. Wat gee vir jou 48 as jy dit maal en 14 as jy dit optel? Wel, definitief 8 maal 6. So y is 8 of y is 6. Nou moet ons dit weer terug vervang. Watter een is die beste om dit in terug te vervang? Wel, hierdie enetjie. X is 14 minus y of x is 14 minus y en die ander ene. So ek kry weer 6 of, excuse, hier so moes 6 gestaan het, nie 'n y nie. Kry ek 8. Goed, so my lengte is die langste een gaan ek as die lengte kies. Wel, x gaan 8 wees en breedte gaan 6 wees. So my afmetings is 8 by 6. Ek kan dit altyd gaan toets. Is 8 maal 6 48? Ja, en is 2 maal 6, dis 12, plus 2 maal 8, dis 16, 12 en 16 is 28, ja, dit werk. Onthou, figure, teken die skets, gee twee veranderlikes en kry twee vergelykings en los dit gelyktydig op.